Ons verwelkom julle vandag hier by Extreme Crabbing. Ons is hier op die Willevy rivier. Ons is hier op 'n spot genaamd Atsegat. Is 'n groot krappe hierso. Dis ons mede visser of krapper. Sy naam is Nico Bonsai. Ons gebruik vandag, as julle kan kyk hierso, Na die aas. die lokale Gebruiklike kondoom. Visvangstok is 'n rietrot stok. Ons het nylon tou in en ons vang met 'n skaapworsietjie in. Nou die hele tegniek agter die storie is, ek maak vir jou 'n fokkellyntjie uit die nylon, sit jou worsie vooraan, Swart en wit wees. sak hom in die water en fok hom wag en drink. Ek sal die water report. Bring net bier saam as jy ja, bring bier saam. Nou ons het ons waterspesialis Jaco daarso. Hy Mense, doen maar vir ons mense, maar- navorsing. Kyk of hier Spesiaal vir krabvang is matige water. Die water is matig, baie lekker. Kyk, so as julle kyk na wat Nico nou hierso vir julle probeer bewys van ingooi en lank lê. Wat jy bly lank. Water moet bietjie sout in hê. Pure plaas. Kyk hoe dryf die worsie. Kyk hoe As dryf julle die dit- worsie. Dan lok jy hom hierdie kant toe. Nee, ek het goed in my sak. Dis jy in die water klim. Dis die mense dit nie doen nie. That's how not to do it. En jag my krappe weg. Dis reg Nico, wat gebeur daar? Ek het nog nie 'n byt nie. Maar hy gaan nou. As jy bietjie